Nicholis Louw. Daar sy. Sy vergeet. Ja, ek. Sy is opal serieus. Die kakopop en paas mannekie, so. Ons het die challenge gedoen. Nie dat ek baie veel by jou vraag. Raak jy sien by agter, voor of gedurende met sulke groot events soos kom? Hierdie ene was baie om te onthou. So ja, ek doen, maar dis gewoonlik maar butterflies, en dis eintlik maar, dis jou lichaam wat jou voorberei, so dit is baie voordeel, om butterflies te kry, maar ja, hier is baie om te onthou, so ek sou sê, hier is die een show waarvoor ek nog nie kan sê, wat vir my is die oomblik wat ek uitstaan is die tyd saam met my vriende. En baie kere, jy moet ons nou, ons voel die hele dag saam en dan uitbekaar. En dan een keer een jaar of twee keer een jaar loop ons mekaar raak. So dit is vir my al kloot op een van die shows. Ja, dit is my vriende, my mede kunstenaars. Ek kan nog van die klas baie sê, of van dankie sê, sy vriende die afgestaan het.